Goed. Kom ons bid eers aan. Hemelvader, baie dankie dat ons hierdie woord het, die Bybel in ons eie taal, dat ons dit kan lees, dat kan oordink en in vryheid kan verkondig, dat ons daarvan kan getuig in die wêreld dat U die Here is, ons verlosser. Maar Here, terselfde tyd moet ons vanmôre ook sê, ons staan skuldig voor U, omdat ons baie keer stil bly wanneer ons moet getuig. En Vader, wil U vanmôre opnuut weer deur die woord met ons praat, dat ons hoor wat U vir ons sê, hoe U hart klop vir hierdie wêreld, 'n wêreld wat baie keer vir die kerk lag, daar buite staan en spot oor gelowiges wat in moeilike omstandighede steeds met hoop kan leef, kan glimlag, omdat hulle weet wie hulle bron van hoop is. Dankie Here dat ons weet dat U Gees in ons harte werk en hierdie woord oopbreek. Mag U vandag verheerlik word in die verkondiging van hierdie woord. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Lukas 14 van vers 1 af. Op 'n Sabbatdag toe Jesus na die huis van 'n vooraanstaande Fariseer toe gegaan het om daar te eet, het hulle hom fyn dopgehou. En dan van vers 7 af. Toe Jesus merk hoe hulle, dit is nou baie van die gaste, die voorste plekke aan die tafel uitsoek, vertel hy aan die genooides die volgende gelykenis. As iemand jou na 'n bruilof toe uitnooi, moet jy nie sommer op die voorste plek gaan sit nie. Dit kan net wees dat die gasheer iemand uitgenooi het wat belangriker is as jy. Dan sal hy wat julle albei uitgenooi het na jou toe kom en sê, gee bietjie die plek af vir hierdie man. Jy sal dan tot jou skande die agterste plek moet gaan inneem. Maar as jy uitgenooi is, gaan sit liewer op die agterste plek. Wanneer die gasheer kom, sal hy vir jou kan sê, vriend, kom sit hier voor. Dan sal jy in die agting van al die gaste styg. Elkeen wat hoogmoedig is, sal verneder word, en elkeen wat nederig is, sal verhoog word. Hy het ook vir die gasheer gesê, as jy in die middag of in die aand 'n maaltyd gee, moet dan nie jou vriende of broers of familie of ryk bure uitnooi, sodat hulle jou waarskynlik ook weer uitnooi en jou op die manier vergoed nie. Nee, as jy 'n feesmaal hou, nooi dan armes, kreupeles, verlamdes en blindes. Jy kan jou gelukkig ag dat hulle niks het om jou mee te vergoed nie, want God sal jou vergoed by die opstanding van die wat reg doen. In ons vorige gemeente was ons baie betrokke by 'n sendeling egpaar in Madagaskar, Chris Johan en Jeanette Fourie. Hulle het kosbare werk daar vir die Here gedoen. Hulle werk was eintlik maar net 'n voortsetting van die werk wat Chris Johan se pa, oom Chris, begin het onder die straatkinders van Madagaskar. Oom Chris was baie geliefd in Madagaskar. En baie straatkinders het hom as ware aangeneem as hulle aardse pa. Op 'n stadium het hy 80 wettig aangeneemde kinders in Madagaskar gehad. Baie van hulle het selfs die voorrief van hulle eie gemaak. En as hy in die strate van Antananarivo gestap het, dan was dit nie vreemd dat daar 'n klomp kinders agter hom aangestring het nie. Chris Johan vertel dat hy en sy pa op 'n keer in Tana of Antananarivo na een restaurant gegaan het om te gaan koffie drink. En saam met hulle koffie het hulle vir elkeen 'n stukkie kaaskoek bestel. Maar net voordat hulle begin het om die kaaskoek te geniet, het daar 'n stemmetjie van die deur se kant af gekom wat sê, bon appetit, Papa Chris. Lekker eet, Papa Chris. En dit was 'n straatkind. 'n Dogtertjie wat skaam versigtig by die deur ingeloer het om vir hom te sê, geniet wat jy het. En oom Chris het opgestaan, die dogtertjie na sy tafel toe gebring en vra gesê om te sit, en hy het sy kaaskoek vir haar gegee.
En voor de eerste keer waarschijnlijk in haar leven het die straatdochterkie die ervaring gehad om in een restaurant bij een tafel te zitten, kaaskoek te eet en koeldrank te drinken. Zij is nog altijd die uitgesluite een geweest, soos al die andere straatkinders. En dit gebeur vandaag nog steeds, dit het al die jaren so gebeur, dat mensen uitgesluit word bij sekere geleenthede. Misschien is dit als gevolg van hulle sociale positie in die samenleving. Dat mensen hulle ignoreer. Het gebeur baie keer dat mensen wat baie geld het, neersien op hulle wat geen geld het nie, of dan baie minder geld het. Dit is ook so dat sociaal aantrekkelijke mensen baie keer een groep vorm, en mensen wat minder aantrekkelijk is, is nie in daardie groep ingesluit nie. Die hartseer is natuurlijk, wanneer mensen een mooi voorbeeldige leven leef, en dan geestelijk begin neersien op ander mense, kan ook in een kerk gebeur. En net om te illustreren hoe diep geestelike hoogmoed sy klauwe in die kerk ingeslaan het, wil ek hê julle moet net een bykie na die volgende skildery kyk. Hierdie reuse skildery, weet nie of hy groot is soos die skerm nie, maar hy is baie groot, is in 1573 deur die Italiaanse skilder Paolo Veronese geskilder. En met hierdie skilderij wou hy die uitspattige en die deftige levensstijl van die mensen van Venetië uitbeeld. Hy het hierdie skilderij aanvankelijk genoem The Last Supper, die laaste avondmaal. Maar dit het een probleem geskep. Want die kerkleiders van sy tyd het gesê dat het onaanvaarbaar is, dat grapmakers en narre, dronk Duitsers en dwergies deel is van die laaste avondmaal. En hulle het Veronese vrygespreek toe hy gesê het, of hulle het gesê, hulle sal hom vrygespreek as hy eerst die hond verwyder en as hy die uitspattige Duitsers verwyder, dan is het alright. En Veronese het gesê, hy sal het doen. Maar op een stadium het hy besluit, hy gaan nie sy skilderij verander nie. Hy gaan net die naam verander. En hy het verander na die Fees in die Huis van Levi. En skielik was die skilderij aanvaarbaar vir die kerkleiers. Niemand in die kerk het weer daaroor gekla nie. Die gelykenis wat ons net nou gelees het, Lukas 14, vertel vir ons van die verskille van dit wat vir die wêreld belangrijk is, en dit wat voor God belangrijk is. En een mens verstaan hierdie gelykenis eindelijk eerst beter wanneer jij beseft dat die samenleving van daardie tyd, en is in die oosterse kultuur nog steeds baie sterk, dat het in een groot mate gaan oor honor en shame, eer en skande. Alles wat mensen doen, het gegaan oor hulle eer en hulle aansien in die gemeenskap. En hulle sou enige iets doen om skande te vermy. Want jou positie in die samenleving was alles. En daarom is het belangrijk geweest dat jy voorsit by die onthaal, na by die gasheer en die eregaste. Daarom is het belangrijk dat jy na so'n partijtje toe uitgenooi word. Want as die belangrijke mensen van die dorp jou nooi, het jy status. En natuurlijk sal jy hulle nooi na jou partijtje toe. En in sekere sin jou leven daarvan afgang, want baie mense sou besigheid doen met die ouwens wat vooraanstaande besigheidsmanne was, en die ander mense sou hulle vermy. En weet jy geliefdes, dit is vandag nog so, dat mense hierdie verskille het, ook onder die jong mense by die skool. By die skool is daar een rangorde van een groep leerlinge, en jy is in by die een groep, of jy is uit. Jy is in tel as jy die rechte kleren dra, by die rechte partijkies is, die rechte goeders doen, die brands miskien dra, maar vandag gaan het nie meer oor een skande nie, het gaan eerder oor cool en uncool. Jy is cool as jy in die rechte cool groep is. En weet jy wat die ergste is, dit hou nie op, wanneer een mens uit die skool uit gaan nie.
word tyke selfs erger. Dalk nie meer soveel oor eer en skande of koel en aankoel nie, maar as gevolg van vrees en wantrouwe, dat daar scheiding tussen mense is. Want weet jy, dit is vir baie mense moeilik, om te verstaan dat jy goeie verhoudings kan hê met iemand, met wie jy in die verlede baie min te doen gehad het, of wie jy min vertrou het. Ons leef in 'n wêreld waar mense as ware heininge bou, rondom hulle verskille in ras en politiek, geslag, ekonomiese status, ook mense se fisiese en verstandelike vermoëns. En in plaas daarvan om vriendskap en vertroue tussen mense te bevorder, breek ons baie keer af deur hierdie verskille te beklemtoon. Miskien omdat ons onveilig voel, dalk bang voel, kwaad is, ontevrede is. Daarom sukkel ons om regtig gasvry te wees, soos wat Jesus was. Hy was op 'n ander manier gasvry, en dis wat hy vir die mense wil leer, wat hy vir ons wil leer. Want hy is voluit 'n mens. Hy weet presies hoe dinge in hierdie wêreld werk. En daarom is die uitdaging wat hy aan elkeen van sy kinders rig, om op 'n ander manier te lewe, 'n verskriklike ongemaklike situasie. Mense voel ongemaklik daaroor, want die uitdaging is dat ek met ander oë na mense sal begin kyk. Hulle wat anders lyk as ek, hulle wat anders praat as ek, hulle wat ook anders glo as ek. En weet jy, geliefdes, die uitdaging is om hulle nie te sien as bedreigings nie, maar as hulle wat buite staan en eintlik God se uitgenooides is. Nie om op die agterbanke te gaan sit waar niemand hulle sal sien nie, maar voor, saam met die hemelse gasheer. Let bietjie op hoe radikaal anders Jesus was. Wanneer hy in teenstelling met die Ou Testament, na die Ou Testamentiese wette kyk en daaroor praat, in Levitikus 21, word daar spesifieke riglyne gegee oor wie offers mag bring aan die Here. Dan staan daar byvoorbeeld, geen persoon wat 'n liggaamlike tekortkoming het, mag offer nie. Geen blinde of krepele of iemand met 'n misvormde gesig of liggaamsdeel nie. Mense wat fisiese gebreke gehad het, was nie eers toegelaat om iets na die offeraltaar te bring nie. Want die altaar was in 'n sekere sin die tafel van die Here, waar net mooi en heilige goed is. Maar kyk mooi wie sê Jesus moet na sy tafel toe kom. Hy sê die armes moet kom, die krepeles moet kom, die verlamdes moet kom, die blindes moet kom. Hulle moet by sy tafel kom aansit. En geliefdes, die Here Jesus het nie net die kulturele en sosiale en fisies voorkoms skeidsmure tussen mense afgebreek nie. Hy het ook die godsdienstige skeidsmure tussen mense afgebreek. Paulus verwys daarna in Efesiërs 2. Hy sê die wet van Moses met al sy gebooie en bepalings het hy opgehef en deur vrede te maak, het hy in homself die twee Jode en nie-Jode tot een nuwe mensheid verenig. Gelowiges in Christus, Jode en nie-Jode, is saam God se een volk. En Jakobus sluit daarby aan as hy sê dat egter en suiwer godsdiens voor God die Vader is om weeskinders en weduwees in hulle moeilike omstandighede by te staan. Bring die mense wat normaalweg op die kantlyn staan of buite staan na die tafel toe om deur die groot gasheer as 'n eregas behandel te word. Geliefdes, ek glo die Here wil ons vanmôre by hierdie nagmaaltafel opnuut laat verstaan wie hy is en hoe hy met mense werk. Daarom sou Paulo Veronese se uitbeelding van die laaste avondmaal met sy uiteenlopende karakters
dalk meer akkuraat wees as wat die kerk van destijds geglo het. Want God sou ook 'n uitgestote straatkind uitnooi om by sy tafel te kom aansit. Dink daaraan dat hierdie brood en die wyn juist die tekens is van Christus se versoenende uitreik na elkeen van ons, groot en klein. Maar weet jy, dis terselfdertyd ook 'n uitnodiging dat hulle wat nog nie ingekom het nie, ingebring moet word om deel te word van die fees. Die vraag en die uitdaging aan elkeen van ons wat glo dat ons, wat in Christus glo en wat ons graag Christen noem, is ek en jy bereid om die buitestanders met liefde te gaan haal en in te bring na die fees van sy kinders. Dink aan 'n persoon, dink aan 'n naam, iemand wie nie by 'n gemeente inskakel nie, niemand van 'n ander gemeente gaan nader nie, iemand wie nie by 'n gemeente inskakel nie, wie jy volgende week kan saambring na die erediens toe. Dalk is dit iemand wat net lanklaas in die erediens was. Bid daaroor en reik uit na daai persoon met 'n hartsgesindheid van omgee en van liefde. Saam is ons die gaste aan die tafel van Jesus. Amen. Here, baie dankie dat ons iets kan verstaan van die beginsels van die koninkryk. Van hoe dinge werk in u hart. En ja, partykeer is ons so, is dit so omgedraai, verkeerd om in ons lewens, die manier hoe ons beoordeel en na mense kyk. Dankie Vader dat ek vanmôre weet dat ek en elkeen van ons wat vanmôre in hierdie erediens is, welkom is by die nagmaaltafel. Wil u vanmôre in ons deel wees daarvan, regtig ervaar hoe dat u verheerlik word, dat u in die kern staan. Amen.